Openbaring 13 vers 16. En hy maak dat almal, klein en groot, en die rykes en die armes en die vrye mense en die slawe, 'n merk op hulle regterhand en op hulle voorhoofde gegee word. Maar ek sien 'n ander wet in my lede, sê Paulus vir die Romeine, wat stryd voer teen die wet van my gemoed. So dien ek self dan wel met die gemoed die wet van God, maar met die vlees die wet van die sonde. Daar's 'n stryd wat Paulus ook gehad het. Hy sien twee wettens, die wet van die vlees en die wet van God. Gaan dit ons wil wees of die wil van die Here? Stel jou voor dat jy een van die disippels of vrouens was tydens Jesus se tyd en jy het baie tyd saam met hom gespandeer. Hy is dan voor jou gemartel en gekruisig op die Vrydagmiddag. Vraag: sou jou Sabbatroetine dieselfde bly? As jou God voor jou gemartel is en gekruisig is, sal jou Sabbatroetine dieselfde bly? Net voor die Sabbat begin? Probably not. Nie met ons vandag nie, want ons weet nie hoe ernstig neem die Here die Sabbat op nie. Maar in die ou dae was dit nie so nie. Die vroue wat saam met hom van Galilea gekom het, het ook gevolg en in die graf gesien en hoe sy liggaam neergelê was. Daarop het hulle teruggegaan en spesery en salf berei en op die Sabbat gerus volgens die gebod. So al het hulle God doodgegaan voor hulle oë, het hulle nog steeds die Sabbat onderhou. En baie vroeg in die môre, op die eerste dag van die week, het hulle en ander saam met hulle by die graf gekom en speserye gebring wat deur hulle toeberei was. So die Sabbat is daar rusdag, my liewe broers en susters. Dis hoekom Jesaja 58 sê vir ons, as jy jou voet terughou van die Sabbat, om nie jou sake op my heilige dag te doen nie. Met ander woorde, om nie die TV aan te sit as die blou bulle wil speel nie, op my heilige dag. En as jy die Sabbat 'n verlusting noem, en die heilige dag van die Here hoog hou, en as jy dit eer deur nie jou gewone gang te gaan, om Spar toe te gaan en so voorts, nie die geleentheid vir jou sake soek of ydle taal spreek nie, dan sal jy jou verlusting in die Here. En ek sal jou laat ry oor die hoogtes van die aarde en jou laat geniet die erfdeel van jou vader Jakob, want die mond van die Here het dit gespreek. Dis pragtig.